Goedemorgen, broers en zusters. Baie welkom bij ons eredienst vanochtend. Ook welkom voor elkeen wat inskakel vanochtend. Hulle is dalk bietjie meer as ons wat hier is. Ek weet nie, of hulle gaan dalk bietjie later dalk inskakel. Ek wil dit ook sê, toe ek nou hier staan en ek kyk so op vanochtend en ek kyk hieronder. Dit is die eerste keer, ek denk in my bediening, dat ek hier is, wat het onder leer is as boe. Is toch... So ek weet nie, ons gemeente is ons so verdeel, jylle weet het mos, die mens van die kinders sit bo en die ouwe mens sit onder, dit is nou maar een van die natuurlijke dinge, daar is niks teen enig iemand, nie, jy is welkom as jy jonger is, om onder te kom sit, maar ja, lyk my die jonger is het te besluit, of ek uitkom, dit is goed. Geliefdes, wat die afkondigings aan betref, baie dankie, vir elkie wat ons ondersteun het, vrijdag, met die curry en rys en die pudding verkoop, ek is verbaas oor hoeveel ons kon verkoop en hoeveel mense kom ondersteun het. Ek weet, daar is hier en daar iemand wat nie alles kon kry wat hulle graag wou gehad het nie. En in die toekomst sal ek nou maar minder betwyfel as hulle vir my sê ons met 200 curry en rys maak en 150 pudding, sal ek sê goed, maak nog meer, want ons het toe meer verkoop. Hulle sê ons omtrent 240 curry rys en iets in die 180 puddings, as ek reg. Verskriklik baie gewees. So dit is positief. Ek sê altyd, dit is een goeie probleem om te hê as jy te min het. Ek dink, dan kan ons altyd verbeter. Onthou asseblief, die hoërskoolkinders wat hier is, die graad 7's, 8 tot 10's, graad 11's, ons het weer kategese vandag, en ook dan volgende week, die 6de juni. So julle is elkeen baie welkom. Ek sien uit na vanmiddag, is 'n interessante les wat ek vir die 8ste tot 10's in die graad 11's aanbied. Om Adrian is by die graad 7's ook weer vanmiddag. Dan wat die verjaarsdag aan betref, baie geluk aan elkeen wat hierdie week verjaar. Ek sien Sebastian Wessels verjaar vandag, so baie geluk ook aan hom. En dan sien ek twee kinders verjaar, Anzel Viljoen en dan ook Menei Diedriks. Ek het nog nie van Hannes hulle gesien nie. Is hulle hier so? Menei, Marlies, hulle teken julle nog in. Menei, jy kan maar voorin toe kom. Kom al jou KitKat. Ek stadiger loop. Gaan jy wen. Geestelik met jou verjaarsdag hierdie week hoor. Ok. En ek sien Anzel Viljoen verjaar ook. Tinus en Lana, jylle kan maar KitKat kom al. Ek gaat maar in jylle hande oorlaat, jylle kan het later ook kom al. Ek weet nie of jylle het vir al gaan gee nie, maar ek het dit gegee, so, dan is ek rustig. Ook aan elkie met hierdie week verjaar, die rest van die week, baie, baie geluk met jylle verjaarsdag, mag dit 'n mooi jaar wees. Geliefdes, ek sê nie sommer deesdae van die kansel af, as gevolg waarvan ek denk privaatheid, en as gevolg waarvan, ek weet nie altyd of amal wil hee, mens moet weet van siekte en seer en so nie. Ons beweeg in een baie rowwe stadium in, lyk my van hierdie derde vlag van die virus. So vir elkeen wat daar onder gebuk gegaan het, ek weet wie hulle min of meer is. En vir elkeen wat siek is op hierdie stadium, wil ek graag sê sterkte. Ek is bly jy het herstel en ek is hoopvol saam met jou dat jy gaan herstel. En ek moet sê, hierdie virus begin een bietjie nabij knaag, nie net aan ons gemeente nie, maar ook in die breë, in ons gemeenskap, en ons is maar besorg, so asseblief, kyk na julle self, ek sê vir elkeen baie sterkte, hierdie stadium het ons mekaar nodig, as daar iets is, waarmee ons kan help, ek weet, daar is familie, en ek weet, daar is vriende, maar ons is hier, as iemand nie dadelijk kan kom kos aflaai nie, ek het nie een probleem, om vinnig Spar of Checkers toe te gaan nie, ons sal vir jou ook gaan aankope doen. So, asseblief, moet nie dit voor oor vergeet ook nie. Goed. Ons gaan twee voorsangliedere sing vanochtend, Vonk 123 vers 1 en vers 2. As jy nie die melodie so goed ken nie, luister dan daarna. Dit is 'n baie mooi lied. Ek wil graag jy ons moet meer begin sing. Dit is ook 'n baie mooi toetrede lied. En dan Vonk 72 ken jy baie goed. Kom ons sing dit saam in die kantoorhuis terwyl ons net so bly sit.
ons staan en dan begin ons in die naam van die Here. Die Here Jesus het gesê, wie agter my wil aankom, moet homself verloën, sy kruis opneem en my volg. Geliefdes, genade en vrede vir julle van God ons Vader, van Jesus Christus die Here en van die Heilige Gees. Amen. Broers en susters, die woord van God sê, my oortredinge ken ek en van my sonde blyk altyd bewus. Dit kan ons alleen ontdek as ons met alle erns ons lewe meet aan God se wet. Kom ons doen dit deur te luister na die eise wat Jesus Christus in Lukas 10 vers 25 tot 27 aan ons stel. Daar was 'n wetgeleerde wat aan Jesus 'n strikvraag wou stel. Hy staan toe op en vra meneer, wat moet ek doen om die ewige lewe te verkry? Jesus sê vir hom, wat staan in die wet van Moses geskrywe? Wat lees jy daar? Hy antwoord, jy moet die Here jou God lief hê met jou hele hart en met jou hele siel en met al jou krag en met jou hele verstand en jou naaste soos jouself. Geliefdes, ek en jy staan skuldig voor hierdie eise wat God se wet aan ons elkeen stel. Kom ons bely dit saam met die psalmdigter, terwyl ons net so bly sit, Psalm 130 vers 1 en 2 te sing.
aan almal wat hulle sondes voor God bely, gee hy opnuut sy genade. In 1 Johannes 2 vers 1 tot 2 lees ons, as een van ons sondig, ons het Jesus Christus die regverdige as ons voorspraak by die Vader. Hy is die versoening vir ons sondes en nie net vir ons sondes nie, maar ook vir die van die hele wêreld. Almal wat met God versoen is, bely hulle geloof in die drie enige God. Kom ons sit net so en dan bely ons ons geloof. Ons glo in een God, die almagtige Vader, die skepper van die hemel en die aarde en van alle sienlike en onsienlike dinge. En in een Heer Jesus Christus, die enige gebore Seun van God, gebore uit die Vader voor alle tye. God uit God, lig uit lig, waaragtige God uit waaragtige God, verwek, nie gemaak nie, een in wese met die Vader, deur wie alle dinge ontstaan het, wat ter wille van ons, die mense, en ter wille van ons saligheid neergedaal het uit die hemel, vlees geword het deur die Heilige Gees uit die Maagd Maria, en mens geword het, wat selfs vir ons gekruisig is onder Pontius Pilatus, gelei het en begrawe is, en op die derde dag weer opgestaan het volgens die skrifte, wat opgevaar het na die hemel, en wat sit aan die regterhand van God die Vader, wat weer sal kom met heerlikheid om te oordeel, die wat nog lewe, en die wat reeds gesterf het, wie se koningsheerskappy geen einde sal hê nie, en in die Heilige Gees, die Heer en lewendmaker, wat van die Vader en die Seun uitgaan, wat saam met die Vader en die Seun aanbid en verheerlik moet word, wat gespreek het deur die heilige profete. Ons glo een heilige algemene kerk, gegrond op die leer van die apostels. Ons bely een doop tot vergifnis van sondes. Ons verwag die opstanding van die ontslapenis en die lewe van die toekomstige eeuw. Amen. Geliefdes, en dan uit dankbaarheid sing ons gesang 203, waar ons ook vir die Here dank vir die verlossing wat hy deur sy Seun Jesus Christus aan elkeen van ons gegee het. Ons sing dit terwyl ons ook net so bly sit. Liefdes, voor ons dat die woord van die Here vanoggend gaan saam lees, kom ons sit net so en dan bid ons saam. Troue Here van ons lewe, ons dankie Here dat ons vanoggend weer in u huis by mekaar kan kom. Ons dankie Here dat ons geloofsvriende ook vanuit verskillende ruimtes kan inskakel, saam met ons te luister na u woord. Dat ons ook oor grense heen kan beleef, Here, dat u na ons luister en ook die vaste vertroue mag hê, Here, dat u met ons is. Ons dankie, Here, dat u ons vanoggend tot hier gebring het. Here, dat u ons in hierdie week gedra het,
dat ons die hand van bewaring kon ervaar. En Heere, dat ons ook vanochtend saam kan sing en die naam kan loof en prijs. Heere, as ons vanochtend moet begin om dankie te sê vir alles wat ons reeds ontvang het, is ek seker elkeen van ons sal van een hele paar dinge vergeet. Heere, maar as ons die dinge moet noem wat ons kwel en pla, sal ons lys baie makkelijk onthou kan word. Daarom bid ons, Heere, dat U alles sal wegvat wat scheiding maak tussen ons en U. Heere, dat U ons meer geduldig sal maak. Heere, dat U ons standvastig sal maak in ons geloof. En Heere, dat U ons moed sal gee, sodat ons ook die hoop wat in ons leef kan uitdra in hierdie wêreld. Heere, ons is dankbaar vir U liefde en vir U genade. Ons is dankbaar, Heere, dat ons saam met mekaar in U huis kan wees. Ons is dankbaar, Heere, dat ons U in die natuur kan ervaar. En Heere, ook in die warmte van ons vriendekringe, van ons gesinne en ook in hierdie geloofsfamilie. Heere, dankie vir beterskap. Dankie vir herstel na siekte. Ons bid vir elkeen in ons gemeente, in ons gemeenskap, maar reg oor die wêreld wat as gevolg van siekte en seer swaar te buk gaan. Waar ons kan help, Here, gebruik ons. Here, en waar ons stil wil sit, so nou en dan leeg wil hê, help ons op en lei ons deur U Gees. Here, waar ons vanochtend uit die woord gaan saamlees, maak ons ore oop en ons harte ontvanklik, sodat hierdie boodskap in elkeen van ons se lewe neerslag kan vind, maar Here ook in hierdie wêreld. Amen. Geliefdes in ons Here Jesus Christus, vanoggend se skriflesing kom uit Jesaja 44 vanaf vers 24 tot en met hoofstuk 45 vers 13. As dit lang klink, dit is nie. Dit is die einde van hoofstuk 44 en dan die begin van hoofstuk 45. En ek is van opinie dat hierdie gedeeltes moet saam gelees word, om juis die impak ook van hierdie boodskap te hoor, van gelowiges wat luister na die stem van die Here, maar ook gelowiges wat so nou en dan ook maar self wil besluit. Jesaja 44 vanaf vers 24. So sê die Here, jou verlosser, wat jou in die moederskoot gevorm het. Ek is die Here, ek het alles geskep, ek alleen het die hemel oopgespan. Ek het die aarde gevorm, daar was niemand by nie. Ek stel die toekomsvoorspellers aan die kaak, ek maak die waarsêers belaglik, ek weerlê die geleerde mense, ek ontmasker hulle kennis as dwaasheid. Ek bevestig die woorde van my dienaar, ek bring wat my boodskappers aangekondig het tot vervulling. Ek sê van Jerusalem, hy moet weer bewoon word, en van die stede van Juda, hulle moet weer opgebou word, en ek self bou Jerusalem se ruïnes weer op. Ek sê vir die diep waters van Babel, droog op, ek sal jou riviere laat opdroog. Ek sê vir Kores, ek het jou as herder aangestel, jy moet my wil uitvoer, jy moet van Jerusalem sê, hy moet weer opgebou word, en die tempel moet herstel word. So sê die Here aan sy gesalfde, aan Kores, vir wie hy as heerser aangestel het, aan wie hy nasies onderwerp, en vir wie hy konings hulle wapens laat neerlê, vir wie hy deure oopmaak, en poorte
nie gesluit laat bly nie. Ek self sal voor jou uitgaan en hoogtes gelyk maak. Ek sal bronspoorte oopbreek en sluitbalke van yster stikkend kap. Ek sal vir jou die skatte gee wat in die donker gebere word, die rykdomme wat weggesluit is, sodat jy kan weet dat ek die Here is. Dat ek jou op jou naam geroep het, ek, die God van Israel. Terwille van my dienaar Jakob van Israel, wat ek uitverkies het, het ek jou op jou naam geroep, gee ek jou 'n eretitel, hoewel jy my nie ken nie. Ek is die Here, daar is geen ander nie, buiten my is daar geen God nie. Ek rus jou toe vir jou taak, al ken jy my nie. Ek doen dit, sodat elkeen van die ooste af tot in die weste kan weet, dat daar buiten my geen God is nie. Ek is die Here, daar is geen ander nie. Ek maak die lig en ek skep die donker. Ek gee voorspoed en ek skep rampspoed. Ek is die Here, ek doen al hierdie dinge. Laat die reën uitsak, hemel, laat redding reënwolke, breek oop aarde, laat voorspoed ontkiem, laat trou uitspruit. Ek is die Here, ek skep hierdie dinge. Jelende wag vir hom wat die een verwyd wat hom gevorm het, 'n potskerf tussen potskerwe van klei. Durf die klei vir die een wat het vorm sê, wat maak jy? Durf wat jy gemaak het van jou sê, hy kan nie sy hande gebruik nie. Jelende wag vir hom wat vir sy pa sê, waarom verwek jy 'n kind of vir sy ma, waarom breek jy 'n kind in die wêreld? So sê die Here, die Heilige van Israel, die Skepper van Israel, durf julle van my rekenskap vra oor wat gaan gebeur? Durf julle aan my voorskryf oor my kinders en oor die werk van my hande? Ek het die aarde gemaak, die mensdom wat daarop is, het ek geskep. Ek het met my hande die hemel oopgespan en ek het aan al die hemelliggame hulle opdragte gegee. Ek het vir Kores te voorskyn laat tree om reg te laat geskied. Ek verwyder elke hindernis op sy pad. Hy sal my stad weer opbou en my ballinge terugstuur, sonder dat hy betaling of 'n geskenk daarvoor ontvang, sê die Here, die Almagtige. Liefdes, ons lees net tot sover uit die woord van die Here. Gras verdor en blomme verwelk, maar die woord van die Here bly ewig en vaststaan. Liefdes, die teksverse vir vanoggend, daar uit vers 9, durf die klei vir die een wat het vorm sê, wat maak jy? Durf wat jy gemaak het van jou sê, hy kan nie sy hande gebruik nie. Voor die prediking gaan ek geleentheid gee vir die kinders om te beweeg na die kinder- en kleuterkerk, en ons gaan terwyl ons net so bly sit, gesang 549 vers 1. Samsung. Hendrik, jy gaan maar nog so 'n bietjie moet speel. En die ouers gaan wel terugkom, glo ek. So tussenspel, jy kan maar weer hierdie speel.
onthou wel dat ek het vinniger gesing het as 'n kind, maar dis fyn. Stokkie, dis nog ons liedboek wat op die stadig is. Dankie, Heinrich. Ek onthou altyd toe ek my laaste sinnetjie so gegooi het in die kleuterskool, was altyd lekker vir my gewees. Ek sing al die kinderliedjies vandag nie met 'n spesifieke rede nie. Is dalk maar net om ook te weet dat ons kom van chokkertjie tyd af, eintlik maar met die kerk saam. En die Here wat met ons op pad stap, van kindsbeen af, vanoggend daai ventertjies daarbo opgehou toe die eerste liedjie speel, is daarom iemand hulle ken. Is altyd lekker om dit te sien ook, ons as kinders. Mens raak bietjie skamer hoe ouer jy word om te sing, en dan ernstiger hier, as ek as jy 30, 35 word, dan kan jy ook nie meer minder omgee wat mense ding van jou stem nie, dan sing jy maar. So dis altyd lekker. Liefdes, jy gaan my vanoggend moet vergewe as ek dalk so een of twee keer weer terugkyk. Want Albertus is daar en hy wys vir my hy is reg. Maar ek meen nog altyd, die mens luister dalk 'n bietjie beter as jy kan sien ook. Ons sien mos dikwels en ons hoor mos beter met ons oë as wat ons gewoonlik met ons ore doen. Iemand moet ons vir jou wys en dan gaan dit beter. Ek sien dit nogal met die ouer kinders ook by die kategees, hulle geniet dit meer. So vanoggend se tema vir die prediking gaan ek sommer dalk dadelik begin en vir u sê, hoekom betwyfel ons die Here se goeie werk so maklik? Hoekom betwyfel ons die Here se goeie werk so maklik? Ek lees nogal vanoggend 'n ding raak. 'N vliegtuig het op 'n stadium probleme ondervind, vertel die verhaal. En soos hy toe nou vlieg en beheertoring toe skakel, sê die vlieënier vir hulle, hy het 'n bietjie van 'n probleem, hulle moet hom asseblief nou help, waan toe, hoe nou, wat nou. Toe sê hulle vir hom, wel, jy moet daar die route volg, en die vlieënier roep toe terug en sê, het julle gesien, daar is telefoondraadie onder, dit is bietjie van 'n risiko. Toe sê die beheertoring vir hom, bekommer jy jou oor die instruksies, dan bekommer ons oor die obstruksies. Bekommer jy jou oor die instruksies, en dan bekommer ons oor die obstruksies. Geliefdes, en ek dink baie van ons is maar dikwels ook so. Ons vra vir hulp van God, dan gee hy vir ons die instruksies, en dan is ons vinnig om te sê, het jy dit onthou? Sê, seker ek moet hier stap. Ek het hierdie route ook gesien, en ons kan so ook maak. Dan hoor ek maar weer nie die stem van die beheertoring. Bekommer jy oor die instruksies, dan bekommer ek oor die obstruksies. Dreg. Geliefdes, en dalk is dit so, dat ons as moderne mens maar 'n bietjie moeilik vertrou. En daar's 'n klomp redes daarvoor. Dit was makliker om God te vertrou in die lig as in die donker. Is makliker om te doen wat die Here sê wanneer dit goed gaan met ons, as om te doen wat hy van ons verwag as dit swaar gaan in ons lewe. Is moeilik om te vertrou. En geliefdes, regdeur die Bybel kom ons agter dat God baie klem lê op die feit dat kinders van die Here moet vertrou. En dalk net om so 'n paar voorbeelde van u te noem van hierdie tipe vlieëniers in die Bybel, is 'n ou dalk soos Noag. Noag wat sekere instruksies gekry het en dan kom die obstruksies, so een na ander. En Noag wat maar bou in die ark. En dan kom die obstruksies aan en hy het die instruksies gevolg en het gewerk. Dink maar aan Moses, ek kan nie praat nie, ek is nie seker ek kan gaan met die staf nie. En dan kom die obstruksies, Farao en die groot leer van Egipte en Moses wat die instruksies volg en het werk. Ek dink dalk vinnig sommer aan die man by die bad van Bethesda. As hy bad geroer word en hy moet in die bad kom. En die Here dan vir hom sê, maar ek sal jou inhelp, engel van die Here, en hy help hom in en hy word gesond. Petrus, kom nader. Ja, jy kan nader tree, stap. Bekommer het oor die obstruksies en dan sink hy. Geliefdes, en regdeur die Bybel is daar 'n klomp voorbeelde van hoe ons vertroue in die geloof getoets word. Wat gebeur as mense nie vertrou nie? En ek dink in ons
eie lewe is daar een klomp voorbeeld daarvan. U wat ook al goedertrou iemand vertrou het. En dit jy een bietjie moeilikheid gekry. Gewoonlik gebeur dit in besigheid. Gewoonlik gebeur dit in finansies. Gewoonlik dalk die meer hartseer gedeelte daarvan is wanneer kinders en ouers mekaar nie meer vertrou nie. Wanneer daar een wig in een huishouding gekom het. En een pa of een ma net nie meer vir boet of sis kan vertrou nie. Want hulle het my vertroue gebreek. En dan is daar een klomp dinge wat dan natuurlijk volg. Ek is een seun wat gereeld daar onder my moes zwaar kry, want dan het die mens die vertroue gebreek en dan kry jy straf. Nie so lekker nie, maar dan bou ons weer aan die vertroue. En daar is nogal een paar goeie sê dinge ook oor vertroue. Ek het net so vier neergeskryf waarvan ek nogal baie hou. Die een wat nogal baie sê oor vertroue is my om vas in die saal te sit. Beteken hierdie persoon het die publiek sy vertroue. Hy sit vas in die saal, hy weet wat hy doen, beperd sit, is reg. Om 'n bok in die wingerd te laat loop, is om iemand te veel te vertrou. Die bok gaan skade aanrig in die wingerd. Gewoonlik beteken vertroue dat ek ander mense die vermoë gee om my kwesbaarhede te ken en dan hulle genoeg te vertrou dat hulle dit nie gaan misbruik nie. In woorde met vertroue kom kwesbaarheid ook saam. En dan dikwels in die lewe kom ons by 'n punt waar die volgende stelling gesê word. 'N betroubare vyand is verkiesliker as 'n onbetroubare vriend. Want ek weet minstens waar ek met hom staan. Geliefdes, en ek kan vanoggend seker vir elkeen van u geleentheid gee om vir my te sê waar u al wantrou het. U sal dalk in die geloof 'n klomp dinge kan noem, maar ek is seker ook u sal vir my sê in die lewe, in die normale gang waar u vertroue al gebreek is. Geliefdes, en dan hoop ek u sal vanoggend vir my kan sê as ek u vra waarop stel jy jou vertroue? Die Here. Ek hoop so. Alhoewel ek weet dat dit nie altyd so maklik is nie. Dalk moet ek dit anders vra vanoggend vir u. Waarvoor vertrou u? Waarvoor sien u uit? Wat moet gebeur? Geliefdes, u sien, as ons hierdie gedeelte van vanoggend saam lees, is dit so dat ons as mense maar agterdogtig en skepties van mekaar raak en mekaar dikwels wantrou. Het raak vir my een groter bekommernis. Het is my moeilik eers om het te sê. As ons die Here begin wantrou. As ons begin skepties raak en agterdogtig oor die Here se werk. Dat ons nie eers meer net die tree kan gee en ons sê, ons vertrou hom nie. Geliefdes, ek wil graag vanoggend aan die hand van hierdie gedeelte vir u wys wat die geheim van vertroue is. En Albertus, ek weet ek het nou al so 2 of 3 skyfies gemis, maar moenie bekommer nie. Gaan nog so 'n bietjie aan. Daar sê nog een. Daar sê. Hierdie gedeelte speel af waar Jesaja in die geskiedenis in 741 voor Christus 'n klomp profesieë begin profeteer. En vir die volk waarsku, wat gaan gebeur as hulle aanhou om die Here te wantrou? Hy sê dit vooruit. Waarsku hy die volk van die Here? Waarsku hy dalk vir jou en vir my vanoggend? En dan in 586 gebeur die verskriklike. Juda val as gevolg van hierdie leier, koning Nebukadneser. Ons ken vir koning Nebukadneser en ek het nou in die week 'n bietjie in die geskiedenis gaan delf het, weet ook dat hy geheers het oor Babel. En die van u wat tot vandag toe nog nie weet waar Babel is nie, dis Turkye. Dit was 'n groot oorlog en spanning gewees tussen Egipte, Assirië en Babel
in hierdie tyd waarin Jesaja leef. Die wêreldmagte wat teen mekaar beklei. Ek gaan jou geleentheid gee om in jou eie kop vanoggend te dink wie die wêreldmagte tans is in ons lewe. En die grootste dilemma, klein volkies, wat as gevolg van hierdie spanning moet begin die knie buig. Klein volkies, soos Israel en Juda, wat ingesuig word in hierdie machtige wêreldmagtig. Babel, wat absolute chaos saai, en dan natuurlik Godse volk wegvoer. En daar sien julle hoe groot raak die Babyloniese koninkryk hieronder. En is nogal skrikwekkend om te sien hoe dit gevorder het, regdeur hier van Mesopotamië af, Israel, regdeur. En daar sit die volk van God. Albertus, jy kan maar aanblaai tot by die skuifie van die preek, anders gaan allemaal hierdie kaart probeer uitpluis. Daar sit volk van God in ballingskap onder die mag van koning Nebukadneser, een van die rofste wêreldleiers van sy tyd. En geliefdes, dit is so erg dat selfs die kindertjies wat gebore word in daardie tyd niks anders ken as ballingskap nie, as slavernij nie. Ek dink dit is iets wat jy jouself kan voorstel nie. Ek kan dink jy het al swaar gekry in jou lewe, ek ook 'n bietjie, maar ek kan nie dink jy het al slavernij swaar gekry nie. Waar iemand anders vir jou sê en bepaal hoe lyk jou dag en wat gaan jy doen, en daar is nie 'n moffe a daaroor nie. En dan kom die Here later in Jesaja en hy vertel van wat gaan gebeur. Hy vertel vir hierdie volk van hom dat Jerusalem weer opgebou gaan word. Die tempel gaan weer herbou word. Juda gaan weer sterk kan staan. Die ruïnes gaan weer opgebou word. Hy gaan selfs so ver om te sê, Babelse riviere gaan opgedroog word. En nou kan ek myself net indink, die positiwiteit, werklik, is ongelooflik, gaan wonderlik wees, ons gaan teruggaan, ons gaan weer in ons eie tempel kan bedien, en loof en prys. En dan net daarna staan daar, ek sê vir Kores, ek het jou as herder aangestel. Geliefdes, dan sak daar die gesigte van die volk van God eweskielik. Wat? Jy sê nie net vir ons, ons gaan verlos word uit die mag van koning Nebukadneser, dan sê vir ons, die machtigste koning, tot vandag toe nog, meen hulle, Kores van Persië, gaan oor ons regeer. Dit kan nie so wees nie. Nee, definitief nie. En geliefdes, daarom dan die stelling van ons tekstverse van vanoggend. Wie is jy om te twyfel wat ek sê? Wie is jy, ou potskerf, as ek besig is om die klei te vorm? Wie is jy om vir my rekenskap te vra? Wie is jy om te betwyfel oor dit wat ek jou gaan leer, vir jou gaan gee? Geliefdes, dit is nie so vreemd van jou en my lewe nie. Ons het ook dikwels in 'n benarde situasie beland, net soos hierdie volk. En dan hoor ons ook van redding en van uitkoms, en dan hoor ons die Here se plan. Dit is nie wat ek kan ons nie wees nie. Kores van Persië gaan ons help om die tempel te herbou, sodat ons jou weer kan dien en in jou kan glo en kan weet jy sorg vir ons. Sê die Here, ja, ek gaan elke hindernis verwyder. Want ek is die Here, die Almagtige. Ek weet wat is die beste van jou. Geliefdes, dis dalk ons grootste dilemma. Net soos hierdie volk van God. So ingeperk in hulle visie,
so ingeperk dat hulle bekommerd is oor wêreldleiers, wêreldregeerders, Nebukadneser en Kores, dat hulle vergeet dat hulle vir God dien. Ek en jy so bekommerd oor wat tans rondom ons aan die gang is in die wêreld en seker met Marita ook. Beteken nie ek en jy gaan nou net hier toe oor in die wêreld instap en nie bekommer nie. Maar dan vergeet ons op wie ons ons vertroue moet plaas. Liefdes, die geheim van vertroue, dat vir die volk vergeet het, wat ek en jy dikwels vergeet, is die volgende. Wanneer daar nie 'n verhouding is, is daar ook nie afhanklikheid nie. Wanneer daar nie afhanklikheid is nie, is daar nie vertroue nie. Liefdes, wanneer daar nie 'n verhouding met die Here is nie, weet ons ewe skielik nie van wie ons afhanklik is nie. Wanneer ons nie afhanklik van die Here leef nie, dan vertrou ons glad nie meer nie. Hoekom? Want ek en jy kan mos op onsself staat maak. Ek en jy weet mos beter. Ek en jy sal vir die Here sê wat hy moet doen. Geliefdes, dalk is hierdie aanklag vanoggend uit Jesaja 'n bietjie na in die been as hy sny vanoggend in my eie lewe ook. Want wie is ek en jy om rekenskap van die Here te eis? Dat hy vir ons moet sê wat hy gaan doen. Dat hy vir ons sy plan so mooi uitpluis elke dag, dat ons presies weet. Hy het reeds sy plan begin. En hy het reeds vir ons gesê waarna ons ook kan uitsien. Hy het reeds redding en genade gegee deur sy seun Jesus Christus vir jou en vir my. Ek en jy moet meer op dit begin vertrou. Want dit is al wat sin maak en sin gee aan ons lewe. Geliefdes, dalk is dit soos hierdie foto. Gaan gou daar Albertus na daai. Gaan een terug. Nog een. Dalk is dit soos daai. Of my verstommend, hoe kindjie nie daai hele hand kan gryp nie. Hulle is tevrede met die pinkie. En 'n pa se hand of 'n ma se hand is nogal sterk genoeg om die kind regop te hou. Ek en jy moet nie eers net dit kan vertrou nie. Soos 'n kind nie. En dan maak ons hierdie tipe beloftes deesdae met mekaar, die volgende Albertus. Is jy ernstig? Ja. Ek beloof jou. Nie weet jy hoe kom maar ek beloof jou. En dan dikwels beland ons by hierdie foto. En is toch of hy skrikwekkend net om na te kyk vanoggend, Albertus. Ek kan nie lang genoeg na te kyk, want ek weet nie ver het af is nie. Want ons klomp touwe en die touwe is nie meer goed genoeg nie. En dan soek ons hy hand en hy hand begin sweet en dan begin hy hand gly. En hoe langer jy daarna kyk, hoe meer bekommerd raak jy, ek weet. Mag ek en jy leer dat God ons ken. Hy het ons op die naam geroep, hy sê dit. Mag ek en jy leer dat ons hom moet vertrou, kan vertrou elke dag. En ek wil afsluit vanoggend met iets dalk bietjie meer persoonlik. Wat jy dit dalk hoor van my af. Ek wens ek kon vanoggend vir jou 'n klinkklare antwoord gee. Oor hoekom jy seer het, oor hoekom jy swaar kry, oor hoekom mense jou seer maak. Ek wens ek kon, regtig ek wens. Ek wens ook, ek kon die antwoord gee op die grootste vraag, van hoe lank nog. Ek kan nie. Wat ek wel vir jou kan sê vanoggend is, jy is God se kind, en hy gaan jou nie in die steek laat nie. Ek en jy kan nie die onverstaanbare verklaar nie. Maar as jy onthou dat jy afhanklik in 'n verhouding met die Here moet leef, gaan jy kan vertrou dat hy met jou is. En dan wil ek afsluit met die woorde van Dawid in een van die psalms. Wees sterk en hou goeie moed en weet, God sorg
vir sy kinders. Hy opbekommer oor die obstrukties, volg die instruksies. Meer as genoeg vir elke dag. Amen. Kom ons sluit af met 'n dankgebed. Here, ons moet erken dat ons vertroue maar dikwels wankel. En Here, moet ons ook erken dat dit dikwels is as gevolg van mense wat ons seermaak en dalk ook omdat die wêreld ons soms hard slaan. Soms tot op die grond neerdruk en veroorsaak dat ons dikwels in die stof byt. Here, maar nie een van ons het vanoggend 'n goeie rede om te twyfel in U nie. Want daar is geen so rede nie. Mag ons leer om al meer op U alleen te vertrou. Mag ons leer, Here, net soos U volk ook in die geskiedenis geleer het dat U elke dag sal sorg. Al lyk dit vreemd. Al lyk dit nie soos ons planne nie. Here, mag ons soos 'n klein kindjie ook aan U hand vasgryp en weet dat U ons sal lei. Here, en wanneer ons vanoggend van hier af opstaan en uitbeweeg, mag ons ook vir die res van die wêreld wat rondom ons leef daardie vertroue gee. Dat ons kan kom net soos ons is, wie ons is, want ons weet, Here, dat U ons elkeen raak sien en ontmoet daar waar ons gaan stilstaan het. Seën Midstream Familiekerk. Seën elkeen van ons lidmate. En Here, seën gelowiges reg oor die wêreld. Amen. Liefdes, ons gaan afsluit met 'n lofsang, gesang 196. Waarna u bly staan vir die uitspreek van die seëngroet en dan ook vir ons wegsendingslied. Die Here sal julle seën en julle beskerm. Die Here sal tot julle redding verskyn en julle genadig wees. Die Here sal julle gebede verhoor en aan elkeen sy vrede gee. Amen. Thank you.
Liefde is niks anders, veel meer van mijn kant af nie. Ek wil net graag dit onder die aandacht bring. Dit sal die eerste van mij wees, en ek geloof die meeste van u. Ek het laatst week vertel van oom Piet Bentley wat oorlede is, volgende zondag, tijdens ons ochtenddienst, is sy gedenkdienst. Die familie het gevraagd of ze het so doen. Juist omdat hij elke zondag hier was in die kerk. Het ook gevraagd dat het so kan werken. So ons allemaal gaan deel wees van zijn gedenkdienst. Ek gaan het ook so inrig, wanneer ons in ons liturgische jaar kyk, altijd is daar een zondag waarvan ons praat Ewigheidssondag. Ewigheidssondag is dus juist waar ons terugdenk aan al die geliefdes in ons leven wat afgesterf het. So ek gaan het ook so inrig, dat ons dan ook volgende zondag specifiek denken om over wie ons lief was en lief is steeds, om ook dit te gedenken en te herdenken. So is elkeen uitgenooi natuurlijk dan ook voor die gedenkdienst. Ik weet nog niet wat die kabinet besluit het oor getalle en erediensten in die week wat voorleen nie. Op die stadium kan ons nog 220 mensen in die kerkgebouw wees. Was ook een paar van ons lidmate wat verder sien as ons, stel gekom hulle die spasie aan ons gin, hier vanochtend. Ek grap net as ek dit sê. Maar u is steeds welkom, ek laat weet u, indien u weer moet bespreek, indien het weer 50 toe gaan, ek weet nog nie, u is nog steeds welkom, om volgende zondag kerk toe te mag kom. Groete, sterkte vir die week, mooi bly.